Praat jy nou, my kind? Bly stil, man. Jy nie gedra jou. Ons kyk na the game. Jou pa het gisteraan vir ons opgedien. Kom, vat my! Vat my! Please! As hy brilletjies my sneeu kon wees. Ma, kyk vir Rini! Julle moet julle dinge laat staan. Jy nie huiswerk met Borrie. Ma soek altyd aan Borrie se kant. Hy is kleiner as jy. Die meeste mense is. Dat ek liever my wasgoed gaan doen voor ek hierdie klein visgraat vermorsel. Borrie? Ma? Jy moet nie so aangaan met Rini nie. Meisies hou nie daarvan nie. Ek speel maar net met hom, ma. Ek weet, ma sê ook maar net. Goed, ma. Ek moet my wasgoed ook gaan doen. Bly stil! Ma, koop jy dan met prima missie? Nee, ek kan nie. Wat is het nou met jou? Nee, ek kan nie. Alsjeblieft, jylle kan dit nie doen. Jylle kan dit nie doen nie. Jylle kan nie die sarkovaag opmaak nie. Die temperatuur en die luchtdruk binnen in die kus word beheer. Jylle sal die mami beskadig as jylle hom opmaak. Ach, vergeet van nou, man. Nee. Niks sal gebeur nie. Ons gaan net vinnig kyk. Jylle kan nie doen nie. Hallo daar, jou beeldskone godin.